Goeiemôre. Baie welkom by ons tweede Sondag in ons Lijdenstyd reeks. Ons hoop dat hierdie Lijdenstyd vir julle baie geseënde ervaring sal wees en dat julle werklik die Here se teenwoordigheid sal beleef wanneer julle in hierdie maand of in hierdie volgende tyd saam met hom stap. Hier is 'n paar belangrike afkondigings. Ons het vandag ons nuwe lidmate ontmoeting en inskakelingsgeleentheid na afloop van die diens. So as jy nie by ons gemeente ingeskakel het hier aan die begin van die jaar en jy dalk nie dat weet dat jy die geleentheid gaan bywoon nie, is jy steeds baie welkom. Ons ontmoet in die kerkkantoor gebou en ons sal van 11 tot 12 uur besig wees. Daar's verversings en iets om die kinders mee besig te hou. Dan baie belangrik vir ons laerskoolouers. Ons het soos elke jaar 'n lekker fliekaand vir alle laerskoolkinders wat ook dien as 'n geleentheid vir julle as ouers om 'n aand uit te geniet. As jy lank terug 'n groot mens fliek gaan kyk het of jy wil net gaan uit eet of in rus en vrede Checkers toe gaan, ons sal hier by die kerk jou kinders besig hou. Die koste is R50 per kind en dit sluit 2 flieks en verversings vir die aand in. So hou so lank die 13de Maart oop. Volgende week vier ons Wêreldbiddag. Ons het verskeie geleenthede hier by die kerk wat jy daar kan bywoon. Donderdag 5 Maart om 7 uur het ons 'n gebedsgeleentheid vir alle vroue. Ons het die ringsgemeentes as ook die res van die gemeenskap genooi na hierdie geleentheid toe. So nooi gerus jou vriendinne, jou buurvrou, bring jou dogter saam en kom bid die donderdag aand saam met ons. Dan is daar ook 'n gebedsdiens by Panorama Vrydag 6 Maart om 10 uur en daar word ook iets spesiaal aangebied deur die loop van die oggend by Laerskool Kenmuur. As jy enige van ons reekse preke gemis het of jy wil dalk net weer daarna luister, is al ons preke beskikbaar op SoundCloud. Maak ook seker dat jy op ons gemeente se WhatsApp broadcastlys is, sodat jy die nodige inligting kan kry deur die week en ook op 'n Sondag. Daar is nou geleentheid vir die gee van jou offergawe.